Ons is weer terug by Slaapstories vir Groot Mense. Madeleine hier by julle. Skakel asseblief elke week in by ons potgooi. Gooi vir ons 'n 5-sterretjie daar en vertel vir almal van ons. Onthou, so donasie is ook altyd welkom. Borge en skrywers, asseblief man, kom join ons. Stuur dit vir ons aan slaapstoriesvirgrootmense@gmail.com. Dit maak nie saak of dit jou sussie is of jou kleinkind of 'n ver langse agteragterklein neef nie. Ons soek stories asseblief. As jy op YouTube luister, like, comment en subscribe. En onthou, die Patreon link is op Facebook en onder aan die potgooi informasie as jy dit nog meer wil hê. Onthou ook asseblief om heel onder aan die Spotify episodes vir ons 'n kommentaar te gaan gooi. Ons lief dit om van julle te hoor. Kom nou mensies, word 'n droomwandelaar vir net $1 'n maand en kry 'n shout-out, 2 eksklusiewe episodes elke maand, vroeë toegang tot alle nuwe episodes en ou en nuwe episodes advertensievry. Vir minder as die prys van 'n brood kan jy so lekker luister. En daar is meer as 100 ou episodes advertensievry net vir julle genot. Mensies, weet julle, inspirasie is 'n snaakse ding. Ek is 'n skrywer, of ek hoop so. En ek het al 'n paar boeke gepubliseer en ook gedigte. En soms voel dit of niks daai vonk van kreatiwiteit wakker maak nie. En dan lê jy en niks doen en mors tyd op sosiale media en 'n random foto vang jou aandag en jy loer terug en zoom in en lees die beskrywing mooi en jy lê so en kyk en wonder en dan tref dit jou. Jou maag gee so 'n draai asof jy nou net weer verlief geraak het. Jy sit op en bekyk die foto weer met 'n ander oog, verstaan julle? En daai opgewondenheid groei en saam met dit groei 'n hele nuwe wêreld, 'n hele nuwe boek. En dan kom die waarom en hoe en wanneer en jy begin notas maak en skielik sit jy voor jou rekenaar en begin tik aan 'n nuwe storie. Is dit nie wonderlik dat ons kan droom en skep nie? Ek hou julle op hoogte. Wens my sterkte toe, want skryf is nie so maklik soos mense dink nie, né? Geniet vanaand se storie. Vanaand lees ons Die Eiland van die Vee, vertaal uit Edgar Allan Poe. Daar is geen plek sonder 'n beskermgees nie. La Musique se Marmontel in daardie Contes Moraux, wat ons in ons vertaling spottend Moral Tales noem, die musiek is die enigste van die talente wat van sigself geniet gaan word. Al die anders wil getuies hê. Hy verwar hierdie genot van soet klanke met die vermoë om dit self te skep. So min as enige ander talent kan musiek ten volle geniet word sonder 'n tweede party om dit te waardeer. En tog, soos ander talente, bring dit ook effekte voort wat in eensaamheid die suiwerste geniet kan word. Wat hy nie duidelik uitgedruk het nie, is die baie aanvaarbare idee dat die hoër orde van musiek die grondigste waardeer word wanneer ons geheel en al alleen is. Maar daar is 'n ander genot, miskien die enigste een wat die sterfling nog oor het, wat selfs meer as musiek steun op die bykomstige gevoel van afsondering. Ek bedoel die geluk wat ons ervaar in die beskouing van die natuurskoon. Waarlik, die mens wat die heerlikheid van God op hierdie aarde regtig wil aanskou, moet dit in eensaamheid aanskou. Vir my is die teenwoordigheid nie net van mense nie, maar van enige ander vorm van lewe as die van die groen dinge wat wortel skiet en stil is, 'n vlek op die landskap, in stryd met die gees van die toneel. Ek is lief om neer te kyk op die donker valleie, die grys rotse, die waters wat stil glimlag, die woude wat in onrusagtige sluimer sug en die trotse berge wat waaksaam neerkyk op alles. Ek hou daarvan om hulle te sien as kolossale ledemate van een groot, lewende, voelende geheel. 'n Geheel waarvan die vorm, die sfeer, die volmaakste en mees insluitende van almal is, waarvan die baan tussen sy planete lê, waarvan die nederige diensmaagd die maan is en die onmiddellike soewerein die son, waarvan die lewe ewigheid is, die gedagte die van 'n God, die genot kennis die bestemming onmeetlik. En ons bestaan in sy oë miskien net soos die diertjies wat die menslike brein bewoon. Ons verag hulle as onsigbaar en leweloos, net soos hierdie wesentjies ons moet sien. Soos ons siklus binne siklus ontdek, almal draaiend rondom 'n verre middelpunt, die godheid, so mag ons analogies aanneem, lewe binne lewe, die kleiner binne die groter, en alles binne die gees van God. Ons dwaal uit selftrots wanneer ons glo dat die mens, tydelik of ewig, meer betekenis het as die groot klont van die vallei wat hy ploeg en verag, en waaraan hy 'n siel ontsê bloot, omdat hy dit nie in werking sien nie. Sulke gedagtes het my altyd vergesel in my wandelings deur berge en woude, langs riviere en die see, wat die alledaagse wêreld sonder twyfel fantasties sou noem. My swerftogte het dikwels eensaam en verrykend geword, en die belangstelling waarmee ek al deur valleie gedwaal het om in mere se glansende hemel ingekyk het, was verdiep deur die gedagte dat ek dit alleen gedoen het. 'n Franse gees het eens van Zimmermann gesê, eensaamheid is 'n mooi ding, maar jy het iemand nodig om vir jou te sê dat eensaamheid 'n mooi ding is. Die kwinkslae is snaaks, maar die noodsaaklikheid bestaan nie. Tydens een van my eensame togte, diep in 'n verlate bergland, waar riviere treurig kronkel en donker mere lê, het ek op 'n sekere stroompie en eilandjie afgekom. Dit was in die blaarryke Junie. Ek het my op die gras neergegooi onder 'n onbekende geurende struik, om weg te drommel terwyl ek die toneel aanskou. Want so alleen kon ek dit regtig sien. So fantasmagories was sy karakter. Aan alle kante, behalwe in die weste waar die son gesak het, het die groen mure van die woud opgetrek. Die stroompie het skerp gedraai en onmiddellik in die blare verdwyn, asof dit daarin opgeslurp is. Teenoor, bo die bome, het dit vir my gelyk of daar 'n goue en rooi waterval uit die hemel neergestort het, die lig van die son se laaste fonteine. Middel in hierdie uitsig het 'n klein, ronde eilandjie, welig met plantegroei op die stroom se boesem gerus. Die water was so helder en glansend dat dit onmoontlik was om te sê waar die oewer eindig en die weerspieëling begin. Die weste kant van die eiland was 'n tuin van lig. Blomme het gelag in die son. Die gras was kort, veeragtig en geurig, deurspek met blomme. Die bome was slank, vrolik regop, blink en grasieus. Vlinders, soos stulpe met vlerke, het oral gewemel. 'n Gees van lewe en blydskap het oor alles geheers. Maar die ooste kant was gehul in die diepste skadu. 'n Sombere, maar tog vredige duisternis het daar geheers. Die bome was donker van kleur en treurig van vorm, kronkelend in grafagtige figure. Die gras het die tint van cypress gehad en het slap neergehang, met klein heuweltjies wat soos grafte gelyk het, oordek met roosmaryn en wynruit. Die skadu's van die bome het swaar op die water geval en daarin gesink, asof dit die diepte self met duisternis deurdrink het. Ek het my verbeel dat elke skadu soos die son laer sak, losmaak van sy boom en in die stroom verdwyn, terwyl nuwe skadu's dadelik hulle plek inneem. Hierdie idee het my verbeelding aangegryp. As daar ooit 'n betowerende eiland was, het ek vir myself gesê, dan is dit hierdie een. Hier woon die laaste sagte vee van 'n uitgestorwe ras. Is hierdie groen grafte hulle sin? Of sterf hulle soos mense sterf? Of verwelk hulle stadig en gee hulle lewe bietjie vir bietjie terug aan God, soos die bome hulle skaduwee aan die water oorgee, totdat hulle self uitput en verdwyn? Terwyl ek so peins, half sluimerend, het dit vir my gelyk of daar regtig 'n vee in die skemer verskyn het. Sy het in 'n brose kanoe gestaan, beweeg deur die spookbeeld van 'n roei. Waar die sonlig nog geval het, het sy vreugde uitgestraal. Maar toe sy die skaduwees binnegeglip het, het smart haar houding oorskadu. Haar skadu het van haar losgeraak en in die swart water verdwyn. Sy het weer verskyn en weer, elke keer swakker, minder lig, meer swaarmoedig. By elke nuwe draai om die eiland het sy 'n deel van haarself verloor. Haar skadu telkens verswelg deur die duisternis. Uiteindelik, toe die son geheel en al gesak het, was sy maar 'n spook van haar vroeë self. In stilte het sy met haar kanoe die swart vloed binnegegaan. En of sy ooit weer verskyn het, kan ek nie sê nie, want die nag het geval en ek het haar magiese gestalte nooit weer gesien nie. Lekker slaap.